The Drive with Rob and Roz, Jacaranda FM. It's The Drive with Rob and Roz en vanmiddag is ons so gelukkig om vir Solomon Cupido in die ateljee te verwelkom. Ek weet nie eers waar om by jou titels te begin nie. Dit is producer, director, skrywer, akteur, komediant, papa, claustrophobic, wat nog? Pa? Ja, jy het gesê papa. Papa. Man vir 'n vrou, O, you know, ja. seun vir 'n moeder. Ja, die lys gaan aan en aan. Ja. Baie dankie dat ons jou hier in die studio kan hê. Ons chat vandag oor Frankie en Felipe wat in die cinemas is alreeds. Vertel vir ons 'n bietjie van die film. Lekker man, eerstens baie dankie Rob en Roz for having me here. Ek luister baie vir julle. Julle is baie ek weet nie of julle weet nie, maar julle speel in 'n klomp malls en ook in die kar, so ek luister gereeld vir julle twee. Lekker. Ek sê net wat dit van die dag ek in die mall ook is of in die kar is. Frank en Felipe is wil jy weet waaroor die storie gaan? Wil jy hoe ons begin het binne? Kom ons kom by die storie agter die storie, want dit is vir jou 'n passieprojek. So let's start with how you actually got the movie made. Okay, so ek en Bradley het eendag gesit in 'n kombuis by my, van ons bly in dieselfde kompleks, Bradley Olivier, Bradley Olivier. Hy het na my toe gekom en ons wil net 'n bietjie koffie gedrink het, want dis wat ons gereeld doen, you know. Hy kom na my toe vir 'n bietjie suiker, ek gaan na hom toe vir 'n bietjie koffie. So nou en dan leen ons meer as net 'n bietjie koffie en 'n bietjie suiker, so 'n bietjie geldjies of so. Maar die dag spesifiek het ons koffie gesoek en daar was 'n melkie, ons drink almal melk, want ons wil kyk na ons liggame, soos Rob en Roz kyk na hulle liggame en toe besluit kom ons kan nie so aangaan nie. Kom ons skryf 'n movie en ons date mekaar om die volgende dag op te kom, elkeen met 2 of 3 konsepte, nuwe movie konsepte. En ons het toe gekom en ons het nie te slegte konsepte gehad nie en ons het dit gepitch vir kyk net en Mnet en somehow they said yes. En dis toe die groot, you know, journey begin het, die 4 jaar proses van die movie maak Frank en Felipe. But jy en Bradley ken mekaar al jare vandat julle klein was. You've got serious history. Vir mense wat nie weet nie, wat ons gou 'n bietjie backstory daar. Yes man, so ek en Bradley ken mekaar al vir meer as 24 jaar. Ons was saam op skool. En dis waar ons journey begin het, man. Ons het al daar vanaf besluit we want to go study drama. It was toe ons in die bedryf inkom. So after your third year you do like an audition for agents. You do that and ek het begin by Goli, ek het 'n paar calls gedoen by Goli en toe doen ek en Bradley ons eerste movie saam, Bakgat 2. En toe Bakgat 3 and that's when, you know, the stuff happened. We actually haven't talked about what the film is actually about. Waaroor handel die storie? Die storie gaan oor twee broers. Hulle is 2 stiefbroers. Hulle het 'n stiefpa. Obviously en die pa wil hy maak dit 'n punt om te sê dat hy gaan nie 'n ander man se kind groot maak en these are things that's busy happening in our community. So ons wil dit ook reg authentic gemaak het en hy sit vir Frankie, sy stiefseun, in 'n weeshuis. So Franklin bly in 'n weeshuis en na 15 jaar sien Franklin en Felipe mekaar vir die eerste keer na 15 jaar. Nou na die 15 jaar, Franklin het sy naam verander van Baatjies na Blaze toe. So hy sê meer Frankie Blaze Baatjies, dis 'n Frankie Blaze. So hy verander sy naam. En die is 'n belangrike week wat hulle twee mekaar ontmoet, van in die week trou Frankie met sy verloofde Kim en hy werk ook vir Kim se pa wat die CEO is van 'n company. So hy gaan hy company oorvat en hy trou met die liefde van sy lewe. Maar onthou sy hele lewe is gebou op 'n leuen. Sy broer sien van op die TV van hy trou met die belangrike big shot businessman's dogter en hy besluit hy gaan na sy broer toe van Felipe skuld 'n loan shark R30,000 en 'n loan shark sê vir hom as jy nie vir my geld gee voor Saterdag nie, is daar 'n begrafnis. Nou, Felipe kom by sy broer uit en hy sien sy broer na 15 jaar en hy vra vir sy broer vir R30,000. En sy broer sê vir hom, "Dit is van jou kop af." Maar hy sê vir sy broer, "As jy my net R30,000 gee nie, gaan ek vir jou expose en dan gaan die Saterdag of 'n begrafnis is of waar gaan 'n troue is." En dis hoekom die mense moet gaan kyk om uit te vind of daar 'n begrafnis gaan wees en of daar 'n troue gaan wees. Luister, I described you as someone who wears many hats. I read
in a very important document that you are quite claustrophobic. So, claustrophobic, as the writer and producer, writes some scenes for himself where he's got to be on the 27th floor of a building. So, hoe het dit gewerk op stel? Vertel van daai 2 dae wat julle so lekker geskiet het. Can I get you to say, I actually wanted to play Frankie because I thought I was the attractive guy. So in my kop en die altyd het ek gedink, Bradley gaan Olivier speel en hy gaan in die lift klim. En toe changes dinge. Nee, maar you know what, daai was vir my die moeilikste dag en was my dag 1. It was day 1. My heel eerste toneel en ek dink Marvin die Bukes hulle wil net grappe gemaak het met mense. Wat gebeur is, ek is op die 27ste vloer wat ek al klaar met die trappe opgestap het. Soos dat ek nou hele trappe opgestap het om in die studio in te kom. It's one flight, Solomon. You know what I mean? You know, is moeilik vir my en vir Rob. Nee, ons doen nie 'n marathon soos jy en you know, goedjies. Dankie. You know what I mean, Rob? En so ek is in hy lift, daar's 4, 5 extras en al wat moet gebeur is op aksie met die lift oopgaan. En dan moet ek uitstap. Nou, ek raak even nou bietjie warm nou hier, net om aan te dink. So jy staan in hy plek en hy lift is baie klein. Daar's 5 ander mense en so as die lift toe gaan dan met 1 extra. My lewe het afgehang van 1 extra wat net hy knoppie moet druk wat open moet gaan. So ek staan daar so, ek sweet op plekke wat ek geweet het ek mag sweet of kan sweet nie. En as hulle aksie roep, gaan hy deure toe en net so bam. Hy deure raak eens aan mekaar, jy gaan dit oop. So dit was moeilik. Dit was moeilik, maar ek het dit geslaag en ek het dit gemaak. I'm still here. 27 floors back downstairs. 27 floors back downstairs. Dat was een dag wat ek 3 tonele geskiet het en I was off for another 3 and then I just walked down to a coffee shop en toe gaan koop ek my koffie en toe stap ek net weer. So ek is gewoond aan, man. If you look at my body, one day, man, ek is my body. Well, this film is not only something that you worked for 4 years to get to the point of people being able to see it. It was also the last project that you and Bradley got to work on together. Yeah. So for you as someone that's seen this project from its infancy, basically, toe dit 'n idee rondom die koffiebekers was. Hoe is dit vir jou om te kyk na die laaste werk wat jy en Bradley saam gedoen het? Want daar was ongelukkig natuurlik verlede jaar 'n groot skok toe hy oorlede is. Kyk, het was eerstens, het was nie baie maklik, you know, en ek dink nog steeds baie vir my voel dit nog baie unreal, you know, veral omdat jy in dieselfde kompleks gebly het. Ek dink daar verwag ek nog steeds hy gaan net instap by die deur en net sê, hey, ek is nog hier of geef my 'n bietjie suiker of you know, kom ons gesels vir die ding. So om vir so lank te werk, nie die laaste 4 jaar, maar ek dink Frank en Felipe is 'n konsep wat al vir die afgelope 16 jaar aankom. You know, ons het theater en sekere dinge gedoen, maar die groot droom was altyd, you know, you wanna go to the cinemas. En het voel vir my altyd soos jy het so hard gewerk net om in die kamer te kom. You get into this room, you know, you get to this table and there's 2 empty seats and I know that's the seats for me and Bradley and then I just get to have a seat at the table and he's not there, the seat is empty and it's baie hartseer. But you must be so proud of what you guys managed to accomplish together. Yes, so waar. En ek sê baie dat is vir my die grootste eer gewees om 'n eerste movie saam met 'n vriend van my te doen vir die afgelope 24 wat my vriend was vir 24 jaar. So dit was vir my die grootste eer om daai eerste movie as producer en skrywer te doen met Bradley Olivier. Maar dit was 'n groter, you know, eer en voorreg om te weet dat dit was sy eerste en sy laaste. So ek is net bly dat ons kon daarom daai droom bereik het, you know, die movie gemaak het. Yeah, it's very bittersweet. It is. But I'm just thinking back to what you were saying now about, you know, getting your debuts in Bakhat 2. Like, young men must have been jumping up and down and high-fiving in Jaws en julle het al die jare saam gehad om saam op goed te werk. Ja. Jy sit nou om die koffietafel. Ja. You're sitting, you're writing, you're coming up with these ideas. En julle skryf nou 'n movie waar julle gaan speel.
how much are you writing to like your strengths and how much are you wanting to challenge yourself as an actor? Want as party goed ek kan dink jy skryf hom you know Bradley's going to kill this line. Or you're talking about it, he knows you're going to kill this scene in a comedy way. Like, it must be such a fun thing to riff off when you know someone so well. 100%, man. Rob, I just want to help you there. There was no coffee table, man. We was on the floor. And you come by coffee towels. As for other people, man. Always drink I coffee uit die hand uit. But yes, you know, daar's sekere goed is because ek en Bradley perform al saam vir die afgelope 16 jaar. So we know what works for each other. And I always make this joke. Frankie, the description of the character was an attractive guy, you know, in his early 30s. And obviously I knew that was me. But Bradley played Frankie, you know, because he was the good-looking guy. And we wanted to tell a story of two worlds coming together. We wanted to tell a story of not just comedy, but a story met hart. Yeah. You know, it was maklik vir ons om comedy te skryf because that's all we've been doing most of the time as a duo on stage, you know, of even as in a movie saamspeel doen as comedy, and we just wanted to shift things a little bit. So it was maklik om daai te skryf, maar het was ook nie baie moeilik om die hartgedeeltes te skryf. Even soveel van die movies wat daar uit is daar buite, you know, van die breingemeenskap, as ek mag sê, it's always about this, you know, stereotyping, gangsterism, alcoholism, and, you know, not positive representation. So when we did this, was it cool om net 'n bietjie te shift en net te sê ons gaan nie net daai doen nie because daai comedy, that is what they expect of us, you know, so we just wanted to, you know, dinge net 'n bietjie opgespice het soos in Durban. Die fliek is nou uit. It was at Silver Scarum and so on. How have you found the reception? How have you found the feedback? Sure. How does it feel having it out there? Baie lekker, man. Ons het by Silver Scarum met 7 nominations gekry. Een van daai was vir beste movie. Was een van dit. So die mense en die terugvoer wat ons kry is baie positief, man. Ek kry mense wat my drukkies kom gee en net vir ons net dankie sê vir die tipe storie wat ons vertel het. Ek kan nie glo oor die goed wat ek hoor wat mense vir ons sê oor hoe die movie hulle laat voel het nie. Ons het nou klaar mense gekry wat die movie meer as 2 keer gekyk het. So vir my is daai altyd 'n goeie ding en ons soek net nog meer mense om te gaan na die cinemas toe. Ja. Want ek het gelees in die koerant you were talking about how important it is for brain stories om te vertel te word en so en ek weet Roz het dikwels hier oor gepraat, sy is van die Kaap af, you know, she feels the same about Afrikaans and the representation and stuff, maar dis daai ding, as jy dit nie doen nie, gaan iemand anders dit vir jou doen. 100%, man. En Rob, yes man, julle name, man, is, man kan, man, anyway, Luister Solomon, eerstens skryf vir my 'n rol in jou volgende movie. Bojaka, ja. Dankie, ek waardeer dit. En dan, I wanted to ask you, so we do this thing with our guests where we ask if you had to stay somewhere else and you were told that you were going to have to leave South Africa. Yes. And there was one snack that you could eat just before that plane took off. What would it be? Sure. En ek weet jy kan dit enige plek anders kry ook, you know, maar dit sou 'n pepperminteer gewees het, man. Ja. 'n pepperminteer. Ek is stout vir 'n pepperminteertjie, man. Lekker. You know what? You and the whole of Jacaranda FM land, because last year we had our World Cup of desserts, and the World Cup dessert winner on the drive with Robin Ross was peppermint crisp tart by a country mile. Was die laaste dag, it was up against malva pudding, het was eers naby nie. Nee. You know what I mean? Crisp tart smashed it. Ja, ek is self malva pudding, but die peppermint crisp, that is the one, man. En my vrou, yes, oh man. Sy weet om 'n pepperminteertjie te maak. Jy gaan nou 'n resep moet deel, meneer. Ja. Ek sal moet, maar nie nou nie. Dis ek om sê dit maak, ek eet dit net. Ek is baie goed in eet, Rob. Ek het sien ek kyk vir hom, ek sê vir Rob. Dit is fine. Die mense luister net. Ek is my vrou het geweet om vir my te kry. The way to a man's heart. En, you know, vandag is ons gelukkig getroud. Baie gelukkig getroud, ja. Waar is die film as mense wil gaan kyk? So die movie is in meeste
film houses, the cinemas. Dit is in Ster-Kiniko en dit is ook in New Metro en is ook in alle ander privaat cinemas daar buite. So dit is oral. Ons het nog 'n hele paar plekkies in Pretoria en in Johannesburg en Gauteng. Ons is in baie provinsies. Ons is ook in Namibië. Ons is ook in Botswana. Ons is nog in 'n hele paar cinemas all over the country. Solomon Cupido, absolute eer om jou hier in die studio te hê met ons. Dit was so lekker. Alle sterkte met Frankie en Felipe. It's a project that you put a lot of love into and you can see it. So I hope everybody goes and checks it out at the cinema. Lekker man. As jy dit gaan kyk, weet ek gaan hulle toe kyk. So baie dankie for having me here. Thank you so much. Absolute guys. pleasure. Solomon Cupido on The Drive with Rob and Roz. Rob and Roz, Jacaranda FM.